Liewe Somerstrand gemeente en ons online bezoekers, dit is vir my baie lekker om julle te verwelkom by hierdie online eredienst. En ons dink vandag in die besonder ook aan die mense wat vandag in die komende week verjaar. Baie geluk vir julle elkeen, mag julle bederf word en weet dat julle so ongelooflik kosbaar is vir God en vir die mense rondom julle. En ons dink ook dan in die besonder aan die mense wat siek is. Dominee Chris het self ook COVID en daar is so baie ander. Kom ons hou hulle in ons gebede en laat weet asseblief die kerkkantoor of vir my of Dominee Chris indien jy siek is of een van jou geliefdes. Ons sal graag vir kontak maak en saam met julle ook bid. Nou ons lees vanoggend uit Psalm 24. Ek seker ons is allemaal bekend met Psalm 23 en sommige van ons is al van kleins af geleer om dit op te sê. Maar ons lees selde verder. Vanoggend lees ons dan saam uit die Psalm wat volg op hierdie alombekende een, Psalm 24. Vereers, kom ons word stil en bewus van die Here se teenwoordigheid daar in ons huise, want hoe wonderlik om te weet dat ons huise is ook sy huis. Hy kom in ons huise en in ons harte, thuis waar ook al ons is. Ek, die Here, is jou herder. Ek ken jou behoeftes en voorsien daarin, sodat jy niks kort kom nie. Ek laat jou rus in groen weivelde en bring jou by waters waar daar vrede is. Ek gee jou nuwe krag. Ek lei jou op die regte paaie tot die eer van my naam. Selfs al gaan jy deur donker dieptes, hoef jy nie bang te wees nie, want ek is by jou. In my hande is jy veilig. Genade en vrede vir jou, uit God se skepperhand, Jesus se reddende hand en die Heilige Gees se onsigbare, maar onmisbare, leidende en versorgende hand in ons lewens. Amen. Kom ons sing nou 'n loflied saam.
hou ons nie daarvan om dit te hoor nie, is ons maar inderdaad so baie so skape. Here, ons het ten diepste een herder nodig. En dankie dat U ons kom ontmoet daar waar ons is. Waar ons elkeen op een ander plek in die veld van ons leven is. Partij by waters van vrede. Ander verdwaal. Ander siek en seer. Here, dankie dat U die 99 ander los en ons elke keer kom haal. Here, dankie dat U vanochtend ook vir ons, soos wat herder een lammetjie sou vasdruk teen sy lyf, dat U ons so kom vashou, dat U sê kom rus jou kop vir oomlik teen my bors en luister na my stem, leer my stem ken, sodat jy sommer outomaties kan weet, dis ek wat praat en dat jy dadelik sal reageer. Dankie daarvoor, Here. Open die woord vir ons, open ook ons harte en ons ore, en laat ons ook dit gaan uitleef, Here. Dit wat ons vandag ook gehoor het. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Kom ons lees nou saam uit Psalm 24. Die Here is die magtige koning, 'n Psalm van Dawid. Die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here, want hy het die fundamente daarvan in die see gelê en dit stewig gevestig in die waters. Wie mag die berg van die Here opgaan? En wie mag in sy heiligdom gaan staan? Die een wie sy hande rein en wie sy hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang, en God sy redder sal reg in hom laat geskied. Die mense wat na sy wil vra en hom dien is die geslag van Jakob. Verbly Here poorte, wees bly, uwe ouwe deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hierdie magtige koning? Dis die Here, hy is sterk en hy is geweldig. Die Here oorwinnaar in elke stryd. Verbly julle poorte, wees bly, uwe ouwe deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hy, hierdie magtige koning? Die Here, die Almagtige. Hy is die magtige koning, Sela. Nou hierdie psalm is heel moontlik deur Dawid geskryf en dit vir 'n spesifieke geleentheid, wanneer die ark van die verbond geskuif is of geneem is van een plek na ander. Soos in die geval waar dit van die huis van Obed-Edom af geneem is na Jerusalem toe. Daarvan kan julle gerus in 2 Samuel 16 gaan lees. Nou, heel moontlik is dit ook gesing of opgesê wanneer hulle die ark van die verbond teruggebring het van die oorlogsveld af, want die soldate en die weermag sou elke keer hierdie ark saam met hulle neem wanneer hulle 'n veldslag gehad het en dit sou uiteindelik dan ook vir hulle die oorwinning verseker het. Hulle sou geweet het dat die Here daar by hulle teenwoordig is en dat hy namens en vir hulle ook veg. Nou, nie om met die ark wat in Noag se vloed was te verwar nie, was die ark van die verbond 'n groot houthouer gewees. 'N reghoekige houer wat 'n deksel opgehaat het, waarop daar 2 gerubs gemonteer is. Nou, gerubs in die Bybel is besonderse hemelwesens, dis half spesiale engele. Hulle het nie 'n enkelvoudige beskrywing nie, en daar is ook nie 'n spesifieke funksie van die gerubs nie. Ons weet net dat hulle te doen het met die bemiddeling van die teenwoordigheid van die Here, en die beeld wat ons van hulle kry, wat van hulle geskep word, is dat hulle 'n dierlike liggaam gehad het, dat hulle dan 'n vlerke gehad het, en dat hulle 'n menslike kop gehad het.
Nou, hierdie ark is met goud oorgetrek, so dit moes baie swaar gewees het om te dra. En binnen in hierdie ark was daar ook die twee klipstapels waarop die 10 gebooie aan Moses gegee is. Daar was een Aaronse staf en dan was daar ook een pot manna van die wat die volk in die woestijn van die Here af ontvang het. Dit was in die ark gewees. Dit is alles baie interessant om te weet, maar die heel belangrikste aspek van die ark van die verbond was dat dit die teenwoordigheid van die Here verteenwoordig het op daardie spesifieke plek waar dit was. En die meeste van die tyd was dit in die tent van ontmoeting of dan nou wel die tempel gewees wat in Jerusalem was. Maar met die koms van Jesus het hy agter die teenwoordigheid van die Here kom belichaam. En het hy met sy kruis dood die voorhangsel van die tempel van bo na onder laat skeer, simbolies daarvan, dat hy vir alle mense en nie net die priesters toegang gee tot Godse teenwoordigheid nie. En dat hy ook aan ons die gawe van die Heilige Gees gegee het, weet ons. Vir sy volgelinge, sy disciples het hy gesê, ek gee vir julle die Heilige Gees om vir julle 'n voorspraak te wees, en om by julle te wees wanneer ek nie meer kan nie. Nou 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 bevestig dan dat ons eintlik die tempel geword het. Dit sê so mooi, besef julle nie, julle liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Julle het die Heilige Gees as 'n gawe van God ontvang, en jylle behoort nie aan jylle self nie, so dit gee nie vir ons enige mag of enige eer nie. Nee, dit gee vir ons die verantwoordelikheid om verteenwoordigers van Godse teenwoordigheid in hierdie wereld te wees. En 1 Korintiërs 16:6 sê ook dan so mooi, jylle moet dus God verheerlik. Dit terwyl Psalm 23 eindig met die getuienis van God wat sy kinders soos eregaste by 'n feesmaal ontvang, werp Psalm 24 dan lig op hoe ons as mense, in die besonder ons wat die Here se kinders is, ons wat hom reeds ken en liefhet, soos dit ook die geval was met die volk van Israel onder leiding van koning Dawid. Psalm 24 werp die lig op hoe ons dan vir God as dit ware aan ons tafels in ons lewens ontvang. Nou, miskien is dit by julle ook so, maar in ons familie is dit die gebruik om baie moeite te doen wanneer iemand by ons aan huis kom, wanneer familie of vriende kom kuier vir 'n ruk, so 'n predikantsvriend van ons vertel vir ons dat hy een aand een huisbesoek doen en hy het toe sommer ook gereël om daar te eet. En hulle gaan sit toe so aan tafel en die mense se seentjies sit langsom en voor die maak onkeer vra die seentjie toe, maar mama, hoekom eet ons vanaand uit hierdie borde? Ons eet dan nooit uit hulle nie. En natuurlik het die ma net die predikant groot oog aangekyk en nie regtig 'n antwoord gehad nie. Maar dit sê iets van wat met ons gebeur, hoe ons anders optree wanneer iemand by ons aan huis kom, wanneer ons iemand ontvang. En die vraag is dan ook, in die besonder, hoe verander die teenwoordigheid van die Here ons lewens, ons denke, ons gesindheid, ons gedrag, waar hy nie net 'n tydelike gas in ons lewens is nie, maar soos ons gehoor het, waar hy deur die Heilige Gees ook in ons bly, altyd by ons is. Nou ons sien, wat beteken die teenwoordigheid van die Here vir die volk van Israel, wanneer ons Psalm 24 lees. Ons sien hoe hulle verander is en
Ons kan ook vandaag daaruit inspiratie put om die teenwoordigheid van die Here vir ander mense, vir al in die tyd ook, sigbaar en tasbaar te laat word. In die eerste plek verander die volk van een volk wat alles vir hulle self wil hê en kla oor alles wat hulle kort kom, na een volk wat sê, alles behoort aan die Here, alles op die aarde en ook allemaal wat daar woon. Dit lees ons in vers 1 en 2. Nou niks wat die volk gehad het, nog die land, of hulle besittings, of enige iets anders van hulle, was exclusief net hulle sin nie. En hulle besef dit ook dan, wanneer hulle leef vanuit een verhouding met die Here. Die Here maak dit ook vir hulle duidelik. Ons lees in Levitikus 25 vers 23, geen grond mag permanent verkoop word nie, want die land, dit is nou die beloofde land, behoort aan my, sê die Here. Julle is maar slegs vreemdelinge en bywoners by my. David bid so mooi in 1 Kronieke 29 vers 14 tot 16 en gee dan ook erkenning aan die Here vir dit wat eintlik aan hom behoort deur te sê, alles kom toch van u af en ons gee aan u wat ons van u gekry het. Here ons God, al hierdie goed wat ons by mekaar gemaakt het om vir u een tempel in die naam te bou, dit het ons eintlik maar van u gekry en dit behoort aan u. David self erken ook in Psalm 31 vers 16 teenoor die Here. Here, selfs my tye, die tyd van my geboorte, die tyd van my sterfte en elke tyd in my lewe tussenin, dit is in u hand. Nou, wanneer niks aan ons behoort nie, dan beteken dit dat ons eintlik maar net iets geleen word, dat die Here wat ook al ek en jy kan besit hier op aarde, dat hy dit vir ons leen. En wanneer ons gewoonlik iets by iemand leen, dan sal ons dit mos mooi oppas, dan sal ons dit goed versorg, sorg dat dit nie wegraak of breek nie, want ons wil dit graag in dieselfde toestand vir daardie persoon teruggee of selfs in 'n beter toestand. En so word ons ook bewus gemaak daarvan, dat wanneer ons met die bewustheid van die teenwoordigheid van die Here lewe, dan hanteer ons ander mense en ook ons besittings en alles in die res van die skepping, asof dit Godsin is en ons net rentmeesters en meesteresse en ons uiteindelik net bestuurders daarvan is. Ons bestuur dan ons geld, ons besittings, ons gawes en ook ons tyd, wat ons juist nou besef so kosbaar is. Want ons besef die kwesbaarheid van ons eie lewens, deur te sien hoe mense rondom ons sterf wat jonk is. Ons bestuur daarom ons tyd ook in hierdie lewe, asof het net geleen is vanaf God, en ons bestuur dit soos wat hy wil hê, dat ons moet. Ons sien in die tweede plek ook, wat het vir die volk beteken, om in die teenwoordigheid van die Here in te gaan, om hom as het ware te ontvang, deur dat die ark van die verbond in Jerusalem inkom. Deur dat hulle verander, vanaf een volk wat, eintlik altyd maar, een ander pad geloop het en ander gode gaan dien het, wat baie lui was vir geloofsoefeninge, en ek gereeld afvallig geraak het van hulle geloof, sien hulle verander na een volk wat die Here met toewijding dien, wat die groot genade daarvan besef om die Here te kan ken. In vers 3 word daar met hierdie vraag impliseer, wie mag in die teenwoordigheid van die Here ingaan, wie mag na die berg toe gaan? En dan kom die antwoord, die een wie sy hande rein is,
wie sy hart suiwer is, wat nog geen bedrog gepleeg het nie, en geen valse eed afgelê het nie. In ander woorde, iemand wat nog nooit iets gesteel het nie, nog nooit iets of iemand skade aangedoen het nie, nog nooit slechte gedagtes gehad het nie, nog altyd eerlijk was. Sou daar een wees van die volk, wat hulle hand kan opsteek en sê, dis ek, wat van ons? Romeine 3 vers 10 tot 12 help ons met die antwoord op hierdie vraag, en dit haal ook verskeie teksgedeeltes aan, waaronder Prediker 7 en Psalm 14 en ook Psalm 53. Daar staan, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Almal het afgedwaal, almal het ontaard. Daar is nie een wat goed doen nie, selfs nie een nie. Niemand van ons is waardig om die Here te kan ken en in 'n verhouding met hom te kan lewe nie. Maar net as gevolg van Jesus is ons gereinig en gesuiwer, is ons van alle valsheid uiteindelik gered. Nie omdat ons enige iets daarvoor gedoen het, kan ons die teenwoordigheid van die Here beleef in ons lewe nie. Nee, net uit genade uit. En daarom behoort ons ook van elke geleentheid gebruik te maak om na die wil van God te vra en geleenthede ook te soek waarop ons hom kan aanbid en kan dien. Veral nou, wanneer die kerkgebou se deure nog gesluit is, is dit so belangrik dat ons sal onthou, ons is die kerk, die tempel van die Here in hierdie wêreld. Ons word ook geïnspireer deur die volk se reaksie op die Here se teenwoordigheid wat via die Ark van die Verbond in Jerusalem ingebring word. Wanneer ons sien dat hulle baie bly was, in vers 7 en vers 9 word hulle opgeroep, die opdrag gegee, wees bly, verbly julle. Hulle word opgeroep om bly te wees in die Here, bly te wees in sy teenwoordigheid, in die voorreg om hom te kan ken, in die voorreg om te kan weet dat leiers kan in beheer wees van 'n land, maar die Here is in beheer van ons lewens. Mag ons regtig vandag, soos wat die Psalm ook die laaste woord sê, en dit is Sela, wat beteken om vir 'n oomblik stil te staan en te reflekteer. Mag ons vandag ook reflekteer op hoe ons verteenwoordigers is en kan wees van God se teenwoordigheid hier op aarde. Die Here stuur jou om 'n verteenwoordiger van sy teenwoordigheid te wees in hierdie week, in hierdie wêreld in, met die versekering. Die Here is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou op te tel as jy mag val en jou te dra as jy mag moeg word. Die Here is rondom jou om jou te beskerm en die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou om jou te lei deur sy Heilige Gees. Die Here is by jou van nou af en tot in ewigheid. Amen.